Dit is goed om te weet dat ons die aanvalle wat op ons gerig is en gerig word, kan afweer. Soos 'n goeie soldaat kan ons met die regte wapens hierdie vyand se aanvalle afweer. Onder andere die brandpyle waarvan ons lees in Efesiërs 6 vers 16. Julle moet altyd geloof as skild in die hand hê. Soos 'n goeie soldaat die skild gebruik om homself te beveilig teen die aanvalle. Want daarmee, met hierdie skild, hierdie geloof as skild, sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Paulus verwys hier na 'n manier in sy jare, in sy tyd, hoe soldate mekaar aangeval het met 'n boog en pyl, met 'n pyl wat in 'n brandmiddel soos teer of wat ook al gedoop is, aan die brand gesteek is en dan afgevuur word op die vyand. En so op hierdie manier probeer Paulus verduidelik dat die bose ook met mag en mening ons probeer aanval. En as hy ons kan vernietig in hierdie aanval, dan slaag hy in sy doel. En ons, dink ek, wens baie keer dat daardie pyle nie daar is nie. Ek dink dit gebeur nogal veral dat dit van agter op jou gerig kan word, wanneer jy bietjie onkant gevang kan word. Maar nou sê Paulus, ons kan dit afweer. Hy sê dit ook in Johannes sê dit ook in 1 Johannes 5 vers 4. Enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Nou, die belangrike ding hier is nie dat ons onsself sal sien soos 'n soldaat wat rondspring en hierdie kant toe en daardie kant toe wegspring van pyle wat na ons kant toe kom nie. Nee, dit is 'n vaste vertroue, 'n geloof in God deur Christus Jesus wat ons in staat stel om hierdie brandpyle af te weer. Want as ons dit nie doen nie, dan gaan ons in die moeilikheid beland. Ons gaan die oorlog ons gaan baie sleg afkom in die oorlog. En eintlik is ons meer as oorwinnaars, omdat ons Christus aan ons kant het, en ons het hom net aan ons kant, omdat ons in hom glo, en omdat God ons Vader is, deur Christus, wat ons geloof as 'n skild aan ons gegee is. Kom ons hou vas. Al gaan jy dalk deur 'n bietjie moeilike tyd, al is daar ook baie aanvalle op jou op die stadium. Staan vas. Die geloof oorwin altyd. En loop mooi.